Inwoners van Tierpoort, Pretoria Oos is warm onder die kraag oor die nuwe ontwikkeling van 'n waterpark wat geleë is op Garsfonteinweg. Hulle is veral bekommerd oor die geraas en waterbesoedeling wat hierdie park mag bring en wonder ook wat se impak dit gaan hê op die verkeer, aangesien die pad reeds deur verkeersknope gekenmerk word. Ons het eers net stof gesien in 'n trekker wat skoonmaak en toe begin die konstruksie. Dit is nie dat mens teen ontwikkeling is nie, maar mens moet die regte paai volg en ons is nie bewus van 'n publieke deelname proses nie. Die Heritage Wet sê mens moet, as jy meer as 5 hektaar op werk, moet jy 'n impakstudie doen, 'n Heritage Impact Assessment. Die water wat ondergronds uitgetrek gaan, moet ons allemaal uit boorgate hier. Mens weet nie wat gaan hulle met die kloorwater doen en die urinewater nie. Die riolering is nie. En ons wil net, jylle moet die regte paai volg, die aansoeke indien, ook by omgevingssake. City of Tshwane, dis baie moeilik, jy kan nie herzoneer op plaasgrond nie, so waarskynlik moet hulle dorpstichting doen. Die toegangspad is 'n probleem, Garsfonteinweg het nie 'n noodlaan of 'n geelstreep nie, so dit is vir ons allemaal, hier is al hoeveel ongelukke gewees hier, so ons wil net veiligheid hê vir die mense ook in die omgeving. It was something which we were not aware of that was planned. And as far as our knowledge goes, no pre-planning was done, no zoning or rezoning was done for the plot. It's just 4 plots away from us. We have a farm feel in our community, and we obviously, water is very precious. So if you think about a water park, it will obviously be a concern for the underground water that's being possibly depleted. And obviously there's going to be a huge impact for traffic on the community. The road has not been upgraded. The community is a quiet community. We have some older folk living here. We have a lot of livestock still on our properties. It's all agricultural area. And it has not yet been rezoned as a city area. We fall under Tshwane, and we were just wondering as a community, how is it that this project has actually already been established? There's already some building works happening on the property, yet there's no rezoning done, there's no permissions already passed. So it is somewhat of a concern for us as a community. Tijdens Marula Media se besoek aan die bouterrein was geen veiligheidskennisgewing sigbaar nie. Gray Sheen is na bewering die kontrakteur wat in Suid-Afrika aan die stuur is. Hy voer aan dat die sogenaamde groot baas die projek vanuit China bestuur. Volgens Sheen is die hoofdoel van die park om 'n prettige en veilige omgewing vir kinders te skep en die plaaslike ekonomie 'n opstoot te gee. Hulle hoop echter dat die nodige aansoekprosesse vir onder meer 'n buitelugmark, eetplekke en die nodige pad- en veiligheidstekens afgehandel sal word teen die tyd wat die park reeds gebou is. Volgens Sheen sal daar eers op publieke deelname gefokus word wanneer die park sy deure open. So, ek het al die jaar baie rustig hier gebly, geen probleme gehad nie, maar nou die afgelope 2-3 maande is hier redelik beweging in die aand op die plot. So ja, nee, my veiligheid is definitief in gedrang. Ek en my vrou, my klein seentjie is maar 10, weet hy, hy is buite op die plot en ons het nooit eens die deure gesluit nie. En ons moet nou genoop om my veiligheidshek heeltyd gesluit te hou, alles moet gesluit wees, want ja, mens weet nie wat aangaan nie. So die volgende stap gaan seker maar wees om kameras op te sit, maar wat gaan dit my kos? Inwoners het reeds stalle klagtes by Tshwane ingedien, en een open vergadering sal 2 augustus gehou word om hierdie kwesties te bespreek. Intussen gaan konstruksie voort en die waterpark hoop om teen Desember hulle deure oop te maak. Ek is Jelisma van der Walt vir Marula Media, Tierpoort.